Die smelende aksie op Kokkedoor Vuur Vlam is nie net vir die deelnemers nie, daar is vuurwarm pryse vir die by die huis ook. So, as jy 'n Megamaster houtskoolbraai, 'n Victorinox mesblokstel of 'n myboetjesblok geskenkpak in jou braaispens benodig, is dit nou jou kans. Loer elke week by kykNET.tv in en beantwoord 'n vraag oor die week se episode. Teen die einde van die reeks kan jy een van die gelukkige wenners wees wat 'n vlamtastiese prys wen. Kom kyk saam en wen saam met Kokkedoor Vuur Vlam, donderdag om 8 op kykNET.